Ja, dit is belangrik om na jouself te kyk en jy wil nog sê. Ja, ek dink ook 'n ding is ons daar's 'n ding wat hulle sê, monkey see, monkey do. In my tyd het ek gesien hoe my ma se lyfie lyk. Vir my was dit moet so wees. Dis al die tannies oor 50 het 'n sekere manier hoe hulle lyfies lyk. Is of 'n maar beentjie met hierdie lekker ronde lyf, weet, maagietjie met niks boutjies nie. Of van voet tot by kop is ons baie mooi rond na 50 en dit het ek gedog moet so wees, jy weet. En so my hele stelsel van monkey see, monkey do het bietjie in mekaar getuimel toe ons op Naboom intrek en ek het 'n tannie gesien hier stap in Golfpark wat al in haar 60s is en baie ander tannies begin raak sien, maar toe sê ek maar, jy hoef, hulle lyfies lyk anders as wat ek al die jare gewoond is aan. En dit het my so 'n bietjie 'n bomskop gegee. Daai hele ding het in mekaar getuimel om te sê, maar ek hoef nie so te lyk dan nie. Ek kan maar wees. Ek kan beter lyk. Ek kan gesond wees. Ek kan fiks wees in my 50s. Ja, ek word 54. So ek dink ek lyk nie te sleg vir die ouderdom van 54 nie. Ek klim nog nou dag op die dak geklim en jy weet, ek verf, ek is lief vir verf, ek hou lief vir instandhouding. So ek het al die energie van toe ek nog 30 is. Ek het al die krag, okay, nie al die krag van 30 nie, maar ek het baie krag. Ek dink ek is baie sterker as van die 20-jarigetjies. Ja, En maar baie jy meer energie as die 20-jarigetjies Jy en dertig oefen ook jaar. elke dag. Ja. Jy ry fiets en En ek stap jy in die stap middag. en jy doen liggaamsoefeninge. Ek het nou begin want ek kom agter my armspiere raak bietjie verkwyn omdat ek niks doen daaromtrent nie en dan kom jy weer by doen iets daaromtrent. So jy moet jouself aanspreek en iets doen vir jou liggaam. Ja. Doen iets vir jou liggaam. So. Op die Carnivore Ketobal Coaching eet ons die regte tipe kos. En dis belangrik om die regte tipe kos te eet. En ons gaan nou praat daaroor in die volgende video. What's up nou? Doen Carnivore Ketobal Coaching. Ek coach al 6 jaar op die Carnivore dieet.